Goeienaand broeders en susters, hartlik welkom ook by vanaand se Hemelvaartserediens. Besondere woord van welkom ook aan al die ander gemeentes wat saam met Magalieskruin hierdie geleentheid ook geniet. Ek weet dis mense van Anlin, Montana Poort, Kameeldrif ook. En ons hier aan die kant van die Apiesrivier is altyd geseënd om hierdie geleentheid saam met mekaar te kan ook onthou. Net so kort reëling na die diens, is jy almal welkom om in die saal 'n koppie sop of 'n paar broodjies te gaan eet. As jy nie weet daar's altyd mans wat sê ons eet nie sop nie, dan kan jy brood eet, daar's baie. So almal is baie welkom om direk na die diens dan ook ietsie te gaan eet en te gaan drink. So omdat dit nou so snaakse tyd in die week is en so laat in die aand. So daar's net een versoek van die susters af, as jy klaar geëet het, hoef jy nie jou beker te was nie, los hom net so. Ons het reëlings daarvoor ook getref. So dit dan wat ons afkondigings betref vir na die diens. Een afkondiging tydens die diens, die kollekte wat ons altyd het vir Bybelverspreiding, sal weer vanaand opgeneem word, maar dit word onder die diens opgeneem, ook as 'n liefdegawe in antwoord op die woordverkondiging. Kom ons sing saam vanaand 2 psalms. Die eerste een is Psalm 99, daarvan vers 1, 2 en 3, waarin ons sê, God die Heer regeer, beef o volke eer die God wat troon, waar die gerubs woon, wat in Israel sy gerig bestel. Aarde en al wat lewe, laat dit voor hom bewe. Psalm 99 en dan direk daarna sing ons ook uit Psalm 46 vers 4 tot 6, waarin ons ook vir mekaar sê, hou op en weet, ek is die Heer, ek is verhoog bo alle vlees. My sal die nasies sien en eer, of sidderend vir my oordeel vrees. Ons kan sit vir die sing van beide hierdie psalms.
Skus. Arman sit hom by vers 5 en dan begin ons by vers 5 asseblief. Daarmee sê ons vir mekaar en vir die wêreld, ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskape het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons is vanaand hier by mekaar, juis omdat ons vanaand Hemelvaart vier. En so staan dit in Handelinge 1 vers 9 tot 11, van Jesus nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. En dis juist daarvan wat ons reeds in die Ou Testament profesie kry, ook in die Psalms, en ons sing dit elke jaar met Psalm 47, en ons sing dit vanaand ook vir mekaar, waarin ons kan sê, God vaar voor die oog, met gejuig omhoog, die trompette blink, die basuine klink, met 'n groot gestal oor berg en dal, God se glorie uit. Laat nou die geluid van julle psalme hoor, laat 'n jubelkoor hom die vors en heer van die aarde eer. Kom ons staan, ons sing saam vers 1, 3 en 4, waarna ons saam sal bid.
Kom laat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, almagtige, ewige God, U aan wie al die heerlikheid behoort, in die hemel en op die aarde. Dit is ook vanaand, soos die apostel Paulus dit vir ons ook gesê het, hy self dit ook vir ons en vir al die gelowiges gebid het. Ook ons gebed dat U deur die Gees aan ons wysheid sal gee. Dat U deur die Gees Uself ook so aan ons sal openbaar, dat ons U en ons Here Jesus Christus werklik kan ken. Dit is ook ons gebed dat U ons geestesoë so sal verhelder, dat ons kan weet en kan sien watter hoop die roeping van ons Here Jesus Christus vir ons inhou. Watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir ons die gelowiges ook daar by U in die hemel gaan gereed maak het. Daardie erfenis wat U, ons hemelse Vader, ook vir ons bestem het. Ja, help ons om vanaand ook met die herinnering aan hemelvaart te onthou hoe geweldig groot die krag is wat U uitgeoefen het in ons wat glo. Dat ons sal sien dis dieselfde kragtige werking van U mag wat U uitgeoefen het toe U ons Here Jesus Christus uit die dood uit opgewek het en hom in die hemel aan U regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy wat daar ook al van sprake mag wees. Nie net in hierdie bedeling vandag nie, maar ook in die ewigheid. Dankie dat ons vanaand ook kan hoor en onthou dat aan hom, ons Here Jesus Christus, het U alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as die hoof van sy kerk. Ja, ons, die kerk is sy liggaam, en juis daarom is dit ons gebed dat die volheid van hom wat alles in almal vervul, ons Here Jesus Christus, ook in ons lewens mag sigbaar word. Ons vra dit alles, nie omdat ons dit verdien nie, maar ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan vanaand stil staan by 'n gedeelte uit Efesiërs. Ons het sopas ook saam gebid uit die tweede gedeelte van die hoofstuk, maar die eerste gedeelte is vanaf vers 3 wat ons by stil staan, waar daar staan: aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak en dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het.
Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorgeneem, hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons, die eerstes, wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid, wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. Die Heilige Gees is die waarborg, dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Vanaand dan hierdie woorde in vers 10, sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Kom ons sing eers hiervan, broeders en susters, en ons sing spesifiek Skrifbreuming 5:3, waarin ons ook vir mekaar kan sê, die sondelose lam vir sondeskuld geslag, is waardig om te ontvang die rykdom, wysheid, krag en eer en heerlikheid en dankbare seëninge. En dat ons ook sal besef wanneer ons dit sing, ons sing juis hier ook van ons Here Jesus Christus, die sondelose lam wat vir ons sondeskuld geslag is. Kom ons staan, ons sing saam vers 3, 4 en 5, Skrifbreuming 5:3.
Dit is so, broeders en susters en kinders, dat wanneer jy na die evangelies toe gaan, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, dan word daar eintlik baie min oor hemelvaart of die gebeurtenis van hemelvaart gesê. Eintlik is dit net Lukas self wat dit vir ons vertel aan die einde van die evangelie wat hy geskryf het en aan die begin van die boek Handelinge. Jesus en sy disippels, sê hy vir ons, het die stad uitgegaan na die Olyfberg toe. En nadat Jesus weer daar met hulle gepraat het en vir hulle laaste opdragte gegee het, groet hy hulle en terwyl hy sy hande seënend oor hulle hou, vaar hy van hulle af weg die hemel in. En so het ons dit vanaand ook gehoor, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie meer kon sien nie. Kort, bondig, die berig oor hemelvaart. Maar so is dit met die Bybel, so is dit met die skrif. Dit gaan nooit oor die sensasie agter 'n gebeurtenis nie. Dit gaan nie oor die mense bevrediging van, kom ons noem dit dat die mense se kortstondige soeke na opwinding nie. In die skrif gaan dit oor die betekenis van wat gebeur. Die betekenis van hemelvaart vir die lewe van elke gelowige. In die skrif gaan dit oor die betekenis van hemelvaart vir jou en vir my. Dit wat daar op die Olyfberg buite Jerusalem plaasgevind het, was baie meer as net Jesus wat hemel toe gaan. Daar het iets groots gebeur. Iets groots gebeur in ons lewens ook. As 'n mens net daaraan dink, en ons sê dit baie keer vir mekaar, dis die menslike liggaam wat opvaar en die heerlikheid van God se koninkryk ingaan. Dit waarna ons almal verlang. Maar selfs die wolk. Baie keer dink ons net, dis maar 'n wolk. Want die wolke is tog daar, in die hemel bo ons elke dag. Maar hierdie was nie net 'n wolk nie, broers en susters. Hierdie was die sigbare verskyning van die heerlikheid van God. Waarvan praat ek hier? Gaan weer terug na die Ou Testament toe. Gaan weer terug na die volk Israel wat uit Egipte uit wegtrek. Onder leiding van Moses? Nee. God self bedags in die vorm van 'n wolk oor hulle. Snags die vuurkolom. God self wat sy volk uit Egipte uit lei. En dan ook later wanneer die tabernakel in gebruik geneem word, die tent van ontmoeting. Wat gebeur daar? Die wolk daal op dit neer en vul dit van binne. Die heerlikheid van God. Ook later in die Ou Testament lees ons van die tempel van Salomo. Gaan kyk gerus wat gebeur wanneer die tempel ingewy word. Die wolk het dit gevul. Daarom, broers en susters, wanneer ons aan hemelvaart dink, dan moet ons gedagtes nie gerig word op die sensasie daarachter nie, maar op die betekenis daarvan. Ons moet dit sien in die lig van God se raadsplan. In die hemelvaart moet ons sien hoe dat die raadsplan van God in Christus in vervulling gaan. Die raadsplan ter wille van die redding en die behoud van ons sondaar mense. En as ons dit doen, dan sal ons duidelik sien dat Jesus Christus is ons koning, aan wie God alles onderwerp het. En dis juis hierin
wat die betekenis van hemelvaart vir ons opgesluit word. Die hemelvaart gebeure sê vir jou en my, Jesus, ons koning, het alle mag in die hemel en op die aarde ontvang. Onthou wat het hy vir sy disippels gesê net voordat hy opgeneem is, Matteus 28, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Wanneer hulle hom na die hemel toe sien opvaar, dan sê dit vir hulle, hy het al die mag. Hy sit aan die regterhand van die almagtige Vader. Deur hom regeer die Vader die skepping, die wêreld. Mens moet dit so verstaan. Deur sy dood en opstanding het Christus die Satan verslaan, hy het die houvas van die sonde op die mensdom verslaan, hy het die skuld van ons af weggeneem, ons sondes is vergewe. Maar daardeur het hy ook alle mag in die hemel en op die aarde op homself verenig. En nou met sy hemelvaart vaar hy op na die hemel toe om sy plek aan die regterhand van die hemelse Vader te gaan inneem. Hy moet na die hemel toe opvaar. Vandaar waar God op die wêreldtroon sit en regeer. Van deur hom regeer die Vader nou. Ons moet dit altyd so sien, Christus se taak is om die raadsbesluit van die Vader uit te voer. En daarom het die Vader aan hom die mag gegee om dit te kan doen. Baie eenvoudig gesê, as jy aan hemelvaart dink, dink maar aan die troonbestuiging van ons Here Jesus Christus. Hy gaan neem die magsposisie in wat die Vader hom voorbestem het, wat hy verwerf het deur sy dood en sy opstanding. Want dit was tog die doel van sy koms na die wêreld toe. Lank voor die grondlegging van die wêreld, skryf Paulus vir ons, lank voor die wêreld bestaan het die Vader dit al so bestem, dit so besluit, dat Jesus gebore sou word as mens, dat hy deur Pontius Pilatus die doodstraf opgelê sou word, aan die vloekhout op die kruis sou sterf, maar ook dat hy uit die dood uit sou opstaan en vir ons volkome verlossing bewerk. En die feit dat sy disippels hom na die hemel toe sien opvaar het, sê vir ons, bevestig vir ons dat hy aan God se doel voldoen het. Deur sy lyding en sy oorwinning is alles in die hemel en op die aarde aan hom onderwerp. Aan hom is gegee die hoogste eer, aan hom is gegee die naam wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde is, die knie sou buig. Elke tong sou erken, Jesus Christus is die Here, tot eer van God die Vader. Aan Christus, kom ons sê dit soos die totaliteit van die skepping onderwerp. Onder sy leiding, onder sy regering staan die wêreldgebeure van vandag, staan die wêreldgeskiedenis. Hy is verhewe bo elke mag en gesag. Hy is die koning oor die konings van die aarde. Groot vraag is of ons as gelowiges Christus Jesus nog as koning erken op al die terreine van ons lewe. Allereers in die kerk, ja. Hier waar hy vir hom 'n volk versamel het uit elke volk, taal en nasie. Waar hy homself betoon het as die hoof van sy liggaam, waarvan elkeen van ons 'n deel is en waarvoor elkeen van ons moet buig. Doen ons nog wat ons koning sê ons moet doen? En vloei dit van hier af voort na elke dag van ons lewens, elke plek in ons lewens, by ons werk, by ons skool, in ons politieke denke, in ons huislike lewe, in ons sport, in ons ontspanning.
buig ons voor die wil van ons koning Jesus. Betoon ons hom en God nog die eerbied in alles wat ons doen. Getuig ons lewe van dankbaarheid dat ons onder sy regering mag lewe. As dit nie geval is nie, broers en susters, dan het ons nog nie besef wat die heerlike troos is om deel te hê aan die koninkryk van God nie. Dan het ons nog nie besef hoe groot en hoe wonderlik die troos van hemelvaart vir elkeen van ons is nie. Ja, die troos van hemelvaart. Baie mense sou miskien kon vra, hoekom het Jesus weggegaan? Waarom het Jesus weggegaan? Maar dis nie die vraag nie. Dis die vraag van mense wat oor die verkeerde goed wonder. Die vraag moet wees, wat is die troos vir jou en my? Nou weet ons wat Jesus self gesê het, dat hy gegaan het om vir ons 'n plek gereed te maak. Ons weet dat hy opgevaar het en gaan sit het aan die regterhand van die Almagtige Vader. Maar dink ons baie daaraan nou, wat's die plek wat hy vir ons gereed maak? Dink 'n bietjie daaroor vir jouself. Maar die belangrike is om te besef dat hy vandag besig is om elke een van ons daarvoor gereed te maak. Die plek is daar en hy's besig om jou gereed te maak vir daardie wonderlike erfenis wat hy in die hemel vir jou in bewaring hou. En hoe doen hy dit? Hy doen dit deur daar by die hemelse troon op te tree as ons voorspraak, as ons voorbidder. Nou kan mens sê, maar ook vir my, ook vir jou, sien God, sien Jesus werklik raak wat in my lewe gebeur? Maar ons moet dit onthou, van daar waar hy in die hemel sit, is hy intens betrokke by elkeen van ons se lewens. Hoe intens, gaan lees 'n bietjie Handelinge hoofstuk 7, die geskiedenis van Stefanus wat gestenig word, en dan staan daar terwyl hulle hom stenig, het Stefanus vol van die Heilige Gees opgekyk na die hemel toe en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Terwyl hulle hom stenig. Onthou ons nie almal die 2 bladsye verder in die Bybel, die geskiedenis van Saulus, op pad na Damaskus. Hy gaan die Christene daar uitsleep en terugbring, dat hulle verhoor kan word en gestraf kan word, of gestenig kan word so Stefanus. En terwyl hy op reis is naby Damaskus, skielik is daar 'n helder lig uit die hemel wat op hom straal en hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here, vra hy toe. Ek is Jesus, antwoord hy. Dis vir my wat jy vervolg. Net 2 voorbeelde. Maar besef jy wat ons hieruit leer? Vanuit daardie hoogste punt waar Jesus aan die regterhand van die Vader sit, sien hy raak elke ding wat in die lewe van sy kind gebeur. Sien hy raak elke ding wat in en met sy kerk gebeur. En dis ons troos. Ons kan seker wees van sy versorging, ons kan seker wees van sy beskerming, elke oomblik van ons lewens. Watter groter troos kan daar nie wees nie? As die wete dat hy wat op die wêreldtroon sit, raak sien wat in my lewe gebeur en wat ek doen. So Stefanus het elke gelowige
ons ook die Heilige Gees as gawe ontvang. Die groot trooster wat in tye van beproewing vir ons ook die krag verleen om te volhard in die geloof. Ja, van daar waar Jesus op sy troon sit, dat die Heilige Gees vir ons gestuur. En so sorg hy dat, kom ons noem dit maar die onaangename dinge van die lewe, selfs dit vir ons ten goeie sal meewerk. Dat dit vir ons baie keer beproewend is, ja, maar so sê Petrus vir ons, dat daai beproewing soos 'n vuur is, wat die goud louter, wat ons net sterker maak, en ons geloof laat groei, wat ons gereed maak vir die erfenis, wat hy vir ons gereed gemaak het. Dis die troos van hemelvaart. Jy en ek kan lewe met die oortuiging, dat daar geen mag of krag of hoogte of diepte of enigiets in die skepping is wat ons van die liefde van God kan skei nie. Die liefde wat ewig vas in Christus bly. Daardie liefde wat so groot is, dat mense dit nie kan verstaan, besyfer of bevat, as die Gees dit nie vir ons gee nie. En daarom ons laaste punt vir vanaand, die hoop wat hemelvaart in ons wakker maak. Christus kom weer. Die engel sê dit ook vir die disippels, net soos hy gegaan het, so gaan julle hom sien kom, met die heerlikheid van God. Maar, ons hoef nie sy koms te vrees nie. Inteendeel, jy en ek sien met blydskap daarna uit, ons sien met verwagting daarna uit, ons bid tog elke dag, laat die koninkryk kom, Maranatha, kom Here Jesus, kom gou. Dis die gelowige se gebed. Want dis 'n groot werklikheid waarby niemand verby kan kom nie. Daardie dag, wanneer Jesus kom, sal almal voor hom buig. Almal sal hom as Here erken. Almal sal hom as koning sien. Ons, die gelowiges, omdat ons hom liefhet en op hom vertrou en op hom gewag het met groot blydskap. Ander sal buig omdat hulle bang is. Bang is vir die oordeel van sy mond, vir die oordeel wat hy gaan voltrek. En so leer die skrif ons, hulle gaan so bang wees dat hulle vra dat die berge hulle sal bedek, dat die heuwels op hulle sal val. Maar vir ons wat gedurende ons aardse lewe ook lyding moet ondergaan en swaar kry moet ondergaan, ons weet dat hierdie lyding, hierdie swaar kry, nie vir 'n oomblik kan opweeg teen die wonderlike heerlikheid wat in die hemel op ons wag nie. En daarom is dit die hoop van hemelvaart, ons grootste hoop, dat ons uitsien na die dag van die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Wanneer hy hom sal betoon as die koning oor die konings van die aarde. En daarom het ons gesê, soos kan afsluit, dit wat op die Olyfberg gebeur het, is baie meer as net Jesus het hemel toe gegaan. Ons moet dit benader en raak sien in terme van God se raadsplan. God se raadsplan wat in Christus in vervulling gaan, God se raadsplan wat hy bestem het tot ons redding. En wat 'n wonderlike wete is dit nie om te weet, Jesus Christus, ons koning, is die een aan wie God alles onderwerp het. Jesus Christus, ons verlosser, is die een wat ons nou kan troos met die wete, daar's niks wat ons meer van God se liefde kan skei nie, want hy self verbind ons aan God.
Jesus Christus ons Here wat weerkom, vir ons hoop gee dat hy ook die aardse bestaan van swaar kry, vir elkeen van ons laat uitloop op 'n heerlikheid wat in geen een van ons se gedagtes nog ooit opgekom het nie. Mag dit vir jou ook 'n troos wees om te weet, Jesus Christus, jou Here, ons koning, is die een aan wie alle mag in die hemel en op die aarde gegee is. Amen. Kom ons sit so en dan sluit ons oë. Ons Vader in die hemel, almagtige God, dankie dat ons vanaand ook kan opkyk, dat ons verby die berge kan kyk en weet waar ons hulp vandaan kom. Ons hulp kom van U af, wat die hemel en die aarde geskaap het, wat in U raadsplan ons Here Jesus Christus nie net gestuur het as ons verlosser nie, maar ook as ons koning wat oor nie net sy kerk oor ons regeer nie, maar oor die hele wêreldgeskiedenis, oor die hele skepping. Dankie dat ons vanaand ook weer aan sy hemelvaart kon dink. Dat ons die betekenis daarvan, die troos daarvan, die hoop kon hoor. En ja, ons vra ook dat U in die week wat kom, elkeen van ons ook sal laat dink aan die troos van die Heilige Gees wat U en ons Here Jesus Christus vir ons gegee het. Dankie dat ons vanaand hier saam kan wees en saam met die engele om die troon kan sing en sê dat aan U en ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees, die enige God wat leef en regeer tot in ewigheid, kom toe al die lof, al die eer, al die aanbidding van ons harte tot in ewigheid. Amen. Kom ons staan en dan sing ons saam Psalm 45. My hart ontroer deur mymering, sal lieflik van 'n koning sing. My tong deur digvuur aangedryf, is soos 'n pen wat vaardig skryf. En dan die mooi woorde, U troon hou stand in storm en stryd, U scepter is regverdigheid, U min geregtigheid, maar haat die onreg met onregstaat. Kom ons staan, ons sing vers 1, 4, 5 en 6, waarna ons sitplekke weer kan inneem.
Daar is nou geleentheid om liefdegawes te gee vir Bybelverspreiding, waarna ons 'n laaste psalm sal sing en ook die seën van die Here sal ontvang. Daar waarin vlekkelose wit die koning van die wêreld sit, het hy wat teen die vyand waak, as rotsburg hom bekend gemaak. Ons staan vir die sing daarvan Psalm 48, daarvan vers 1, vers 4 en vers 5.
ontvang die seën van die Here. Jesus sê toe, kyk, ek kom gou. Geseënd is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Jesus sê toe weer, kyk, ek kom gou. Ek bring die loon saam met my, om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Jesus sê toe, ja, ek kom gou. Amen. Kom, Here Jesus. Die genade van die Here Jesus sal by julle wees. Amen.